Kom ons raak net eers 'n bietjie stil voor ons van die Here hoor. Ja, Hemelse Vader, ons is vanaand hierso want ek weet baie mense het met swaar dinge op hulle skouers en op hulle harte wat hulle hier inloop. En ons roep uit na U, Here. Waar anders sal ons hulp vandaan kom? Maar Here, help ons in daai tye wanneer ons nie U stem hoor nie, wanneer dit stil is, dat ons steeds sal vertrou, maar U tyd is die beste tyd. En U planne is die beste planne. En dat U weet wat U doen. Maar Here, vanaand as ons oor die Heilige Gees praat, wil ons regtig vra dat U ons sal help om te verstaan hoe om in die nou verhouding met die Heilige Gees te kan lewe. Heer, ons begeerte is om in die krag van die Gees elke dag te stap. Help ons daarvan. Heer, ons vra dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Ons is besig met 'n reeks oor stap die pad van woord en krag. En ons is hier reg in die begin wat ons 'n wonderlike prentjie gee van hoe mense verander as hulle waarlik gered is. Paulus sê, ek kyk na julle en ek kan sien julle is gered. Nou, mense word nie dadelik perfek as jy gered word nie, maar daar is verandering wat gebeur. Met Pieter Pollock, Sean Pollock se pa, wat reg oor die land gaan as evangelis, het altyd hierdie sêding wat hy sê, no change, no Jesus. As daar geen verandering by jou is nie, dan is daar geen Jesus by jou. Nou, weer eens, ek kan nie, as ek verby iemand in die straat loop, gaan ek kan sien of hy 'n Christen is. Maar wat as hy 'n kruis hangertjie om sy nek of haar nek het? Dit sê niks. Ek kan nie verby iemand loop en sien dat hulle 'n Christen is nie. Maar as ek iemand ken en 'n pad met hulle stap, moet ek kan sien. Die ergste ding wat met jou kan gebeur, is as jou kollega of jou vriend waarmee jy nou al 5 jaar tyd spandeer, eendag hoor, is jy 'n Christen? Ek sou dit nooit geraai het. En dit is skokkend dat iemand dit oor jou lewe moet sê. Want as ons iemand leer ken, dan sien ons die Here in hulle. Ons sien 'n verandering in hulle. Jy word nie gered omdat jy verander het nie. Dis nie omdat ons nou beter geword het, nou is ons op daai vlak wat ons goed genoeg om gered te kan wees nie. Dis omdat ons gered is dat ons verander. Die verandering kom na die redding. En so Petrus kyk na hulle en sê, ek kan sien dat jy gekies is. Ek kan sien dat jy predestined is, vooraf uitgekies is, omdat ek hierdie dinge in jou lewe sien. En wat hy gesê het is hierso, ek kan sien dat die evangelie, die goeie nuus, waarvan ons laas keer gepraat het, nie net deur die woord gekom het nie, dis nie net die Bybel wat hulle gehoor het nie, maar ek sien krag by julle, ek sien die Heilige Gees by julle en ek sien 'n versekering by julle. Ons het laas keer na hierdie krag gekyk en dit is hoekom hierdie reeks se naam is stap die pad van woord en krag. Ons wil leer om daai krag uit die Bybel uit te kry en om dan nie net die Bybel te hê nie, maar in krag in die Bybel te kan stap. Ons wil eerstens leer wat regtig redding is, hoe dit regtig lyk sodat hierdie ding in jou lewe kan gebeur en ook dan hoe om al hoe meer uit die woord uit daai krag te kry wat krag in ons gee, krag uit ons uitgee. En so vandag gaan ons na die tweede deel kyk waar Paulus sê ek kan sien julle is uitverkies want ek sien die Heilige Gees is in julle of by julle of deur julle. Julle kan weer die Bybel oopmaak by 1 Tessalonisense 1 vers 4 tot 5. 1 Tessalonisense 1 vers 4 tot 5. Maar voor ons saam wees gaan ons net eers weer die Here se seën op sy woord vra. Here, as ons met ons Bybels in ons hande sit en op die skerm sien, wil ons vra dat dit nie net vir ons mense woord is nie, dat nie net nog iets is wat ons vandag hoor saam met al die ander dinge wat ons vandag gehoor het nie, maar dat ons regtig U stem, U krag, U woord vanaand wat ons sal praat deur die Bybel. En so ons bid, Here, U seën en ons vra dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Amen.
Ons lees daar in 1 Tessalonisense 1 vers 4 tot 5 waar dit sê: "Broers, julle vir wie God liefhet, ons weet van julle verkiesing, want ons evangelie het nie alleen deur die woord nie, maar ook met krag en deur die Heilige Gees en in volle versekering na julle gekom." En so, ons het laat keer gesê, die want sê vir ons, ek kan sien julle is gekies, want jy is nie gekies omdat jy dink jy is gekies, omdat jy voel jy is gekies nie. Mense kan sien as jy uitverkies. Hy sê, want, dit het nie net hierdie woord nie, maar met drie ander dinge gekom, soos ons nou reeds gesê het. Nou vanavond wil ons na die Heilige Gees kyk. Om te weet, ons wil graag uitvind, hoe weet jy of iemand die Heilige Gees het? Of selfs nog meer, hoe weet ek dat ek die Heilige Gees het? Hoe maak ek meer 'n koneksie met die Heilige Gees in my lewe? Wat is die rol van die Heilige Gees? Wat kan ek van die Heilige Gees vra? Wat is hy veronderstelling om my lewe te doen? En dis wat ons wil leer. So ons gaan kyk vandag na die Heilige Gees in terme van die regverdiging maak. So met ander woorde, Paulus sê julle is gered, julle is regverdig gemaak. Hoe sien hy die Heilige Gees in daai hele ding? En so die Heilige Gees is betrokke voor jy gered word. Hy is betrokke terwyl jy gered word in terme van regverdigmaking. En hy is ook betrokke nadat jy gered is. Nou, voor jy gered is, is die rol van die Heilige Gees in jou lewe dat jy sonde besef het en dat jy besef die oordeel kom. Hier sê ons Johannes 16 vers 8 dat sê, en wanneer hy kom, dis hier waar Jesus vir hulle beloof, die Heilige Gees gaan kom. En wanneer hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. So, die Heilige Gees vir die wêreld, maar dan die mense wat nie gered is nie. Wat is die Heilige Gees besig vandag om in die wêreld te doen? Hy is besig om baie mense te oortuig van sonde. Hy is besig om baie mense se harte te werk om hulle te laat besef, hier is iets fout in jou lewe. Jy mag dalk hierdie grand masker aan hê, of jy mag dalk hierdie hoë pos beklee, of mense mag jou dalk prys, maar hier is iets stikkend in jou. Dis vir die Heilige Gees toe. En hy oortuig ook van geregtigheid. Met ander woorde, die Heilige Gees oortuig mense, daar is 'n regte pad en jy stap nie op. Daar is 'n pad wat na die ewigheid toe lei en jy sit daar. En dan oortuig hy ook van oordeel. Met ander woorde, die Heilige Gees is die enigste persoon wat jou kan oortuig die hel bestaan. Ek kan met iemand praat tot ek blou in die gesig is wat nie in God glo nie en ek gaan hom nooit kan oortuig die hel bestaan nie. Hoe kan ek? Ek kan nie vir my hel wys nie. Ek kan nie vir mense wys wat al in die hel was nie. Dis net my woorde. Maar die Heilige Gees is in besig om mense se harte te werk. Ek weet nie hoe baie van julle ken John Bunyan nie. John Bunyan het in die 1600s geleef. Hy het die boek geskryf wat seker naas die Bybel die mees geleesde boek is en dis die Pilgrim's Progress. En as jy sy verhaal gaan lees, hoe hy as 'n nie-Christen hierdie dinge beleef het. Hy beskryf dit so goed. Waar hy skielik besef het hierdie aarde gaan vergaan. Jesus gaan terugkom en hy is op pad hel toe. En vir jare, jy moet sy autobiografie lees, Grace Something to the Chief of Sinners, Grace Abounding to the Chief of Sinners, en wat hy sy autobiografie skryf, en vir jare het hy onder hierdie juk geloop van, ek is nie goed genoeg nie, as die Here vandag moet kom, het ek probleme. Nou dis goeie nuus, dat die Heilige Gees dit doen, want hierdie is nodig vir iemand om gered te word, en ons kan dit nie vir iemand doen. En so ons is baie dankbaar, dat die Heilige Gees dit doen. Hoe gebeur dit in ons lewe byvoorbeeld? Ek weet nie of julle al gehoor het nie, baie van die oosterse lande en hulle het onlangs ook in Wes-Afrika gedoen, is dat sendingorganisasies sal borde opsit wat sê as jy die man in wit klere in jou drome gesien het, bel ons. En hulle kan nie genoeg mense kry met telefone te antwoord nie. Waar die Heilige Gees deur drome na mense toe kom en hulle oortuig van hierdie ding. Nou daai persoon is nog nie gered nie. Die droom gaan jou nie red nie. Maar dit is 'n stuur in die regte rigting. So wat doen die Heilige Gees vooraf? Hy gee ons 'n sonde besef
Hy gee van hy oortuig ons dat die oordeel van kom. Nou wat doen die Heilige Gees tydens daai oomblik wat jy op jou knie neerval en in 'n Christen word? Dit sê Titus vir ons dat hy het ons verlos nie op grond van werke wat uit ons geregtigheid gedoen word nie, maar op grond van sy ontferming by wyse van die afwassing deur die wedergeboorte en vernuwing deur die Heilige Gees. Dit daai oomblik wat jy op jou knie neerval en die Here smeek vir redding, dan kom die Heilige Gees en hy was jou skoon. Nou waar wat was hy jou skoon? As jy nie perfek jy word nie perfek nie. So wat was hy skoon dan? Sonde? So dan doen ons nooit weer sonde. So wat was jy reg, maar watter deel van die sonde was hy skoon? Die skuld van sonde. Jy staan voor God as iemand skarlakenrooi van sonde wat die hel verdien. En die Heilige Gees kom en hy was jou skoon. Jou sonde skuld is weg. Jy staan onskuldig voor God, nie as gevolg van jouself nie, maar as gevolg van hom. En hy doen die wedergeboorte in jou. Nou dis presies dieselfde ding wat Jesus vir Nikodemus in Johannes 3 vertel, waar hy sê, ek gee nie om of jy die slimste Joodse leier is, wat die Bybel die beste ken. As jy nie wedergebore word, gaan jy nie die ewigheid ingaan. As jy nie nuut gemaak word, dan gaan jy dit nie ingaan nie. Nou, een ding wat ons moet besef, en ons gaan so nou en dan ook bietjie praat oor wanbegrippe wat daar bestaan, en ons na die tyd kan jy ook daar vra, dat dis onmoontlik om gered te wees en nog nie die Heilige Gees te hê. Daar is 'n vals leer wat sê jy word gered en dan later kry jy die Heilige Gees. Romeine 8 vers 9 sê, as iemand nie die Gees van Christus het nie, behoort hy nie aan hom. Met ander woorde, as jy nie die Gees het nie, dan behoort jy nie aan Jesus. Dis so duidelik so daglig daarso. So hierdie vals lering dat jy word gered en dan later kry jy die Heilige Gees, dis net nie waar. So, vooraf werk sonder besef oordeel, tydens wedergeboorte en nuutmaking. Hier is so fantasties belangrik, want dis altyd my so 'n goeie voorbeeld. Jesus kom en hy maak duisende mense gesond. Duisende mense sien Jesus doodgaan op die kruis. Hulle sien hom doodgaan, in die graf ingaan. 3 dae daarna staan hy op en hy verskyn aan duisende mense. Duisende mense sien, hier was iemand wat doodgegaan het, wat in die graf was en vandag weer lewe. En hoeveel van hulle was in die bokamer besig om te bid? Ek kan nooit daai nommer onthou nie. Dis is 120. Is dit nie vir jou weird om te dink 3000 mense sien Jesus weer opgestaan uit die dood? Hulle moet weet dit is God. Hulle moet weet dis Jesus. En hoeveel is daar om te sê om Jesus te volg? 120. Hoekom? Want is nie Jesus wat mense van sonde besef oorrede of van oordeel nie. Maar daai dag toe die Heilige Gees uitgestort is, toe val 3000 op hulle knieën. Want dis die Heilige Gees wat hierdie werk doen. Dis hoekom Jesus sê, dis goed dat ek weggaan en dat die Heilige Gees kom. Want dis die Heilige Gees wat mense oortuig, hulle het redding nodig. Okay, so vooraf, tydens, wedergeboorte en daarna. Nou kyk, ons kan daar lank staan by wat Jesus daarna vir ons, wat die Heilige Gees daarna vir ons doen, wat die Heilige Gees vir Christene doen. Hierdie is net 'n kort lysie, en dis 'n baie langer lysie. Die eerste ding is die vrug van die Gees. So met ander woorde, iemand wat 'n kind van God is, hoe weet ek hy's 'n kind van God? Hoe weet ek hy die Heilige Gees? Ek sien die vrug van die Gees in hom. Nou wat is die vrug van die Gees? Wie ken daai rympie? Daai vers. Liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Wie voel hulle daai lys perfek is? Okay. Gee volpunte almal van hulle. Ek is mal daaroor dat die Heilige Gees deur Paulus besluit het om die vrug as 'n term te gebruik. Want hy mens sy metafore. Hy praat van die dade van die duisternis, maar dan kom hy by die vrug van die Gees. Want 'n vrug is iets wat stadig groei. Ek meen ek sê altyd, jy kan daar by jou appelboom staan vandag en jy kan 'n dag lank daar staan en jy gaan niks sien.
Jy kan net 3 dae daar staan en vir 'n appel kyk en dit gaan vir jou glad nie anders lyk nie. Maar kyk nou vir 'n appel, stap weg en kom 4 dae later terug en kyk weer. Wow. Iets is ook verander. En dis baie keer die waarheid met ons lewens op. Jy kyk dalk na hierdie lys en dink jy, "Oof, man, ek kan nie sien hoe enige van hierdie dinge my verander nie. Ek voel nog net soos gister en die dag voor dit." Maar as jy so moet kyk, waar was ek verlede jaar? Hoe het my selfbeheersing verander van verlede jaar tot nou? Hoe het my vrede, hoe het my vriendelikheid verander? Dit moet 'n vrug wees wat in ons groei. En dit moet. Dis nie opsioneel. Paulus kan sê ek kan die Heilige Gees nie hulle sien want hy sien die vrug in hulle groei. Niemand van hulle het perfektheid in enige van hulle departemente gekry nie, maar hy sê ek sien verandering. Ek sien groei. Volgens hierdie gawes van die Gees, wat die gawes van die Gees? Hier is 'n maklike vraag. Kom aan. Noem 1, noem 2, noem 3. Genesing. Profesie, tale, leierskap, administrasie, bemoediging, leer, teaching, al daai tipe dinge. Dis 'n hele lys. Daar's nie een plek in die Bybel waar daar 'n hele lys is nie, maar daar's so 3 plekke in die Bybel waar jy hulle kry, dan kan jy vir jou so 'n lys saamgooi. En so hierdie is iets wat ons nie kon doen voor God ons gered het nie. En wat ons nou kan doen. Nou, partykeer is dit dieselfde as jou gewone gawes. Jy was dalk 'n baie goeie skoolonderwyser en die Here red jou en jy het skielik die vermoë om die Bybel vir mense te leer op 'n manier wat verander. Maar dit kan ook heeltemal anders wees. Jy was 'n bricklayer gewees en die Here red jou en hy gee vir jou die gawe van leer en van teaching sodat jy mense sou monde laat oop om hulle na die Here toe bring. En so dis daai vermoëns wat ons het wat ons self daarna kyk en sê ons hoe waarom dit vandaan. Ek het nie vir die vermoë om hierdie te doen nie. Dis Jesus wat deur my werk. Dis hy wat dit deur my doen. En so dis die gawes van die Gees. Nou hier kan ons natuurlik maande stil staan en ons het aan die oggenddienste al maande stil gestaan en een vir een deur hulle gegaan. Maar daar's 'n paar belangrike dinge wat ons moet onthou. Die vrug van die Gees meer as die gawes van die Gees is die teken vir ons dat die Heilige Gees by ons is. Hoekom sê ek dit? Stem, kom ons vra dalk eers. Is daar iemand wat nie met my saamstem? Dit is makliker om as jy iemand apart met iemand stap om te weet die Heilige Gees is by hom as jy na die vrug van die Gees kyk as wat jy na die gawes van die Gees kyk. Die rede is 'n paar redes. Die eerste rede is omdat nie almal dieselfde gawes het nie. Nou daar was weer eens 'n vals leering wat hier in die 1800s begin het wat sê almal wat die Gees het praat in tale. Dis net nie waar nie. Jy kan nie 1 Korintiërs 12 gaan lees waar hy sê vir die een is dit gegee, vir die een is dit gegee, vir die een is dit gegee. So met ander woorde, jy kan nie 'n gawe vat om te sê kom ons kyk of hierdie Heilige Gees het hierdie gawe te hê. Jy kan nie want nie almal het 'n gawe. Die tweede ding is, gawes kan gefake word. Dit is maklik om te maak of jy in tale praat. Jy kan tot jouself verneek om te dink jy praat in tale. Genesing kan gefake word. Nou, Renée, my vrou, is 'n arbeidsterapeut, so sy weet meer van mediese dinge van my af, maar sy sê byvoorbeeld, jy moet besef dat 60% van mense wat in 'n rolstoel sit, en ek weet nie wat die persentasie is nie, 60% van mense wat in 'n rolstoel is, kan 'n paar tree gee. Hulle is nie 'n rolstoel omdat hulle glad nie kan loop nie. Hulle is 'n rolstoel omdat dit moeilik is om te loop en omdat hulle maklik val. So as 'n TV-prediker hierdie rolstoel ou op die verhoog kry en hy sê, "Kom gee gou vir ons 2 tree." Dis feit. Dit kan genesing wees. Dis nie noodwendig. Sy het eendag gevra, "Hoekom op hierdie TV-program het nog niemand 'n arm gegroei?" Hoekom nog niemand het nie 'n been gehad nie? Hoekom kon al die goeders op ander maniere verduidelik word? Nou weet ek glo in die gawe van genesing. Ek glo genesing gebeur. Maar wat ek op die TV sien is nie die gawe van genesing nie. Dis die valse tekens en wonders baie keer waarvan God praat. So, dit kan gefake word. En weer eens
Die vrug is iets wat ons oor 'n lang tyd kan waarneem en jy kan dit nie, jy kan nie fake nie. Jy kan nie oor 'n lang tyd fake om vriendelik te wees. Jy is of vriendelik of iewers raak jy kwaad en dan steek kan jy dit nie meer wegsteek nie. Jy kan nie selfbeheersing fake nie. Jy kan nie liefde fake nie. Jy kan nie oor 'n lang tyd nie. Jy kan nie sagmoedigheid. So as ons regtig wil sien of iemand die Heilige Gees in hulle het, kyk na die vrug van die Gees in hulle. Nou, die volgende ding wat die Heilige Gees ons doen is lering. Die Heilige Gees leer ons. Die Heilige Gees herinner ons aan dinge wat God gesê het. Die Heilige Gees maak God se woord vir ons duidelik. Die volgende is bemoediging en intrede. Romeine 8 vers 26 tot 27 sê so: "So kom die Gees ons ook in ons swakheid tot hulp, want ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie. Maar die Gees tree self vir ons in met versigtings wat nie verwoord kan word nie. Hy wat die harte deurgrond weet wat die bedoeling van die Gees is, dat hy volgens die wil van God vir die heiliges intree." Nou wat Paulus hierso probeer sê is: daar's tye wat jou lewe op so 'n punt is, jy wil hê God moet help. Maar jy weet nie eens wat om God te vra om te doen. Jy weet nie eintlik wat jou probleem is. Jy kan nie eers jou probleem verwoord nie. En jy weet daar's God se beste plan vir hierdie probleem, maar jy het nie eens die krag om te dink wat hierdie plan is nie. Nou wat gebeur in daai oomblik? Hierdie teks sê op daai oomblik kom die Heilige Gees langs jou en hy bid die wil van God in versigtings wat nie in woorde omgesit kan word. En so hy kom sit langs jou en hy sê: "Laat ek namens jou bid." Is dit nie 'n fantastiese prentjie? Baie mense het hierdie idee van jy staan daar en jy sukkel en die Here sê: "Ag, kry net jouself reg. Goodness me. Jy kan nie eens my vra wat jy wil hê nie. Hoe op aarde gaan ek jou kan help? Kom net by." Dit is nie ons God. Ons God sien jou in jou sonde. En hy kom staan langs jou en hy sê: "Kan ek jou help? Ek weet jy wil bid, maar jy het nie eers die krag om te bid. Kan ek vandag namens jou bid? Kan ek namens jou vandag na die Here toe uitroep?" Dis my so wonderlike prentjie. Onthou, die prentjie van gebed is ons bid na die Vader toe. Die Vader is die God, is die Skepper, is op die troon. Ons bid na die Vader toe en ons bid deur die krag van die Heilige Gees. Ag, deur Jesus Christus as een wat ons intree. So die Here Jesus is een wat daai gebed na die Vader toe vat en sê: hierdie is jou kinders. Jy kan vir hulle luister. Ek het vir hulle betaal." Hy vat ons gebed na die Vader toe. So aan daai kant van die gebed, as jy dit so wil stel, is die Vader en die Seun. Maar aan hierdie kant van die gebed is ek en die Heilige Gees. Die Heilige Gees is hierdie kant saam met my en hy gee my die krag om te bid. Hy sit langs my, hy bid saam met my. So dis deur die krag van die Heilige Gees, deur die naam van Jesus, wat ons na die Vader toe bid. So, dis baie belangrik om in die krag van die Heilige Gees te leef. Dis baie belangrik. En nou weer eens het ons daai ding in die kerk waar die waarheid is: wees vervul met die Heilige Gees. Stap op pad met die Heilige Gees. En die vals kant na hierdie kant toe is om alles oor die Heilige Gees te maak en om vals idees van die Heilige Gees te hê. En ek dink omdat daar so baie vals idees oor die Heilige Gees gekom het, was daar weer 'n groep aan hierdie kant wat gesê het ons gaan nie oor die Heilige Gees praat nie. Dis so belangrik. Ons gaan hom maar net ignoreer en aangaan. Daar's een wat Australië toe gegaan het na 'n kerk, daar toe sê hy, hulle drie eenheid is die Vader, die Seun en die Heilige Bybel. Hy sê dis al waaroor hy gehoor het toe hy by hulle was. Hy het nooit van die Heilige Gees gehoor nie. Die waarheid is om in daai plek te kom waar ek weet ek het die Heilige Gees. Maar soos hy vers in die Bybel sê, ek moet elke dag gevul word met die Heilige Gees. Ek moet elke dag in die krag van die Heilige Gees stap en uitroep. En dis een pad om te stap. Daar is een gratis boek wat jy kan aflaai. Daar is die link, ek sal dit op die groep opsit, jylle wil. Dit is een baie oud boek, baie jare teruggeskryf, deur John McNeil, The Spirit-Filled Life. En hy leer jou wat het beteken om gevul te wees met die Heilige Gees. Wat moet ek doen? Wat moet ek vra? Wat moet ek achterlaat? Wat moet ek aangryp? En so daar is een gratis boek, as jylle dit wil lees. So, ten slotte, een van die duiwelse slimste triks
is tradisionele kultuur Christendom. Almal gebore word as Christene, almal sit in die kerk as daar nie goeie rugby op die TV is nie en almal gaan net maar deur die emotions en daar's geen krag. Daar's geen verandering. Niemand kan na mense kyk en sê ek sien die gees in julle werk nie, ek sien krag in julle. En dit moenie so wees nie. 2 Korintiërs sê hierdie skat van God het ons in kleipotte sodat die buitengewone krag duidelik van God kom en nie van ons nie. En die ding wat Paulus dan gaan is om te sê om die gees te hê beteken nie alles gaan perfek wees nie. Maar dit beteken jy krag om aan te hou. Hy sê hierso in alles word ons verdruk, maar ons is nie oorweldig nie. Ons is oor raad verleem, ons is nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie in die steek gelaat nie. Ons word plat geslaan, maar nie vernietig nie. Om die gees in jou te hê is nie dat al jou probleme ophou nie. Om die krag van God te hê is nie dat al jou probleme ophou nie. Maar jy het iemand wat hierdie pad saam met jou stap. Jy het iemand wat vir jou die rigting wys hoe te stap. En dit maak ons opgewonde. Ek wil vanaand bid vir mense wat wonder oor of hulle werklik gered is. En dis welkom my in die week te kontak as dit 'n probleem is waaroor jy wonder. Maar dan wil ons ook bid vanaand vir die vervulling van die Heilige Gees. Die vers daar in die Bybel sê jy moenie aan drank te buite gaan nie, maar word vervul deur die Heilige Gees. So dis 'n passiewe tens. Dis nie iets wat ek doen nie, maar dis iets wat ek in my laat doen. Ek laat die Here toe om my te vervul. En deel daarvan is om die Here te vra om my te vervul. Deel van die Here deel is om daar te staan en my oop te maak vir die vervulling van die Heilige Gees. So as ons gaan daarvoor bid, maar eers wil ek net hoor of daar enige vrae is voor ek begin vra. Enige vrae? Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat U die Gees gestuur het. En dat dit goeie nuus is, Here, want U Gees doen werk wat ons nie kan doen nie om mense se harte gereed te maak vir die goeie nuus. Here, ons wil vanaand bid vir familie en vriende wat hier vanaand verteenwoordig word, familie en vriende wat niks met U te doen wil hê. Familie en vriende wat glo U bestaan nie, U is niks, Here, en ons het al baie gepraat op ons blou in die gesig is en niks verander nie. Here, ons wil vanaand vra dat U die Heilige Gees in hulle lewens sal instuur om hulle te oortuig van sonde, om hulle te oortuig van geregtigheid en hulle oortuig van die oordeel wat kom. Here, doen daai werk in hulle harte wat ons nie kan doen, sodat as ons die geleentheid daarna kan kry, dat hulle meer ontvanklik is vir die goeie nuus. Here, ek wil vanaand kom bid vir 'n land waarin ons is, waar soveel mense in 'n tradisionele Christendom is, waar daar niks van hierdie dinge is, van krag en Heilige Gees en versekering, waar dit net tradisie is. Here, skud ons land, laat ons wakker word om te sien waaroor dit werklik gaan. Here, laat ons vir onsself besef, laat ons self na ons eie lewens kyk en sê, maar kan ander mense krag in my sien? Kan ander mense die Heilige Gees in my sien? En indien nie, Here, wil ons vir U kom vra dat die Heilige Gees in ons sal werk. Laat die woord in ons kragtig word en dat die Heilige Gees dit uitwerk in ons. En Here, dan wil ek vanaand kom vra vir ons as 'n kerk dat U Gees ons sal vervul. Here, ons is in 'n wêreld waar dit de mekaar is. Mense met vreemde opinies en conspiracy theories en probleme en regte probleme en daar's soveel verskille, selfs in die kerk en mense stry oor al hierdie dinge heeldag lank. Here, help ons om net daarbo uit te styg dat ons net in die vervulling van die Gees in U voetspore kan stap. Dat ons die vervulling van die Gees ons plek kan vervul in wat U vir ons gegee het. Here, ek wil kom bid vir almal wat vanaand hier sit wat so graag sal wil weet wat hulle gawe is, wat hierdie spesiale ding is wat U vir hulle gegee het, hierdie 1 of 2 of 3 of 5 wat U vir hulle gegee het, omdat hulle so graag deur U gebruik wil word. Here, hoor hulle harte uitroep. Here, help hulle om te sien hoe U hulle perfek en uniek gemaak het, hoe U Gees in hulle ingesit het met U gawes, sodat hulle U instrumente in hierdie wêreld kan wees. Here, dankie dat U goed is, dankie dat U liefde is en dankie vir die Heilige Gees. Ons bid dit alles in U wonderlike naam. Amen. By U, O my, naby U is vrede. Ek wil altyd naby aan U bly.